Goeiemôre almal, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde donderdagoggend. En vandag maak ek klaar met my reeks van wie kan God gebruik. Nou vandag wil ek stil staan by jong mense. Kind van God, ons dink miskien iemand is te jonk om gebruik te word deur God, maar ek kan vir jou vandag sê, daar's soveel bewyse in die woord van God hoe jong mans van 8 en 12 en 16, 25, 21, 30 gebruik is om koning te word. Dit kan julle gaan lees in 2 Kronieke, 2 Konings, 2 Samuel. Julle kan dit daarso gaan lees, want dit is dit is net so amazing om te dink dat ouderdom gaan nie vir God pla nie. Ek weet van kinders wat 8, 9 is, wat al so in tale praat, wat jy nie sal weet van hoe is dit moontlik nie. Ek praat nou nie van hierdie rowwe tale nie, ek praat van hemelse tale. Dit is amazing, kind van God. So weer eens wil dit net vir jou wys, dat jy's nooit te jonk om gebruik te word deur God nie. Ek moet erken dat hoe meer ek nou betrokke is by die charismatiese kerke, hoe meer besef ek dat eintlik die mense wat God nou al hoe lank ken, al onreg aangedoen word, wat eers op 18 jaar in die nedergeloofse kerke en nederduitse kerke, hervormde kerke, in daai kerke, eers op 18 hulle belydenis van geloof kan aflê. Dis eintlik so hartseer as 'n mens daaraan dink, kind van God, want eintlik wanneer jy voel, ek wil my hart vir God gee, moet jy dan nou eers wag tot jy 18 is? Glad nie, glad nie. Ek weet, mens sal nou nie vir jou kind laat gedoop word hier op 5, 6 nie, maar ek bedoel 12, 13? Ja, maar ongelukkig word dit nie toegelaat in sekere kerktradisies nie. Maar kind van God, nêrens staan daar in die woord dat kinders moet 18 wees voor hulle eers hulle harte vir God gee nie, of dat hulle moet met water gesprinkel word nie. Nee. Ek meen, as jy op die vlak is wat jy sê, ek ken my hemelse Vader en ek wil my hart vir hom gee, ek wil gedoop word, ek wil my lewe aflê, dan moet dit gedoen word, so gou as moontlik, voordat die duiwel 'n vatkans kry, want hy sal enigiets doen om te keer dat jy nie daai gelofte aflê voor God nie. Weereens, my boetanse, sal los ek hierdie by jou, dat ek wil hê jy moet weet, moenie dink dat jou kind, of selfs jy wat dalk miskien nog so jonk is, kan nie gebruik word deur God nie. Daar's eers 'n sekere ouderdom wat jy moet bereik. Dit is 'n absolute nonsens. Wanneer God sê, nou gaan ek jou gebruik, gaan God jou gebruik, ongeag of jy jonk is of nie. Ek hoop hierdie woord maak sin vir jou, en dat dit iets oopbreek. Lekker dag vir elkeen. Totsiens.